bubbel als een bliksem. Gebitte bottels in die straat. Spook op mijn raad. Hallo, ik is Roof Besuitnout van die Brixton Moord en Roof Orkest. Welkom in my studio in Alice in die Ooskaap. Dis hier waar ek my deel van die album opgeneem het. Meestal akoestiese gitaar en stem en dan so 'n bietjie keyboard. En ek het die album hier gemeng ook. Die album se naam is Strate sonder bome. Ons is baie opgewonde daaroor. Moordgreef het die drumtracks van Montreal afgestuur en kapelaan Pat Plank gitaar, basgitaar en vocal tracks van Pringle Bay af. Ek is Okkert Greef, ook bekend as Moordgreef in die Brixton Moord en Roof Orkest. En ek het die dromme getimmer op die nuutste Brixton Moord en Roof Orkest album Strate sonder bome. Hi daar, ek is Pat Plank en welkom by my thuis studio in Pringle Bay. Daar die mekaarkamer van hom daar agter. Hier is die spasie waar ek die meeste van die dromme opgeneem het. Dis 'n gedeelde musiekspasie. Dit is in die basement in die kelder van 'n ou vervalle gebou. En daar is 'n klomp kamers reg langs mekaar. So ek moes vroeg in die oggend kom om seker te maak daar is nie ander lawaai van langs aan nie. En ek was redelik gelukkig, die meeste musikante hulle in slaap nog hulle roes af daai tyd van die oggend. So vir my het dit baie goed uitgewerk so. Hier's 'n werkstasie met 'n esel en verf waar ek skilderye kan maak en dan is daar 'n ander deel van die kamer waar ek vir 'n ander werkstasie waar ek musiek opneem en meng. Ek het elektriese en basgitaar opgeneem hier vir ons splinternuwe album op hierdie Stokhou Pentium 4 jager. Hulle kan inderdaad so lank as 20 jaar hou. Jy moet net nie pornografie aflaai of duftig musiek nie. Goeie smaak kan jou geld spaar. Dis binne hierdie gebou waar ek die dromme opgeneem het. Hier is ons nog binne in die gebou en nou gaan ons af in die maag van die gebou in die basement waar die musikante se kamers is. Dit was my baie lekker breek om aan te werk. Met die nuwe klanke by, bietjie meer keyboards die keer en baie interessante dingetjies wat jy die hele tyd raak hoor, wat jy nie die eerste keer hoor nie. Het is net een beautiful samengestelde klomp sounds, ek dink, wat interessant op die oor bly. En ek dink allemaal gaan hem geniet, want dat is weer iets vir allemaal. Rock, en ballads, en reggae, misschien een beetje jazz ook. Die interessante ding omtrent die opname van Strate sonder bome is dat ons mekaar nooit fisies gesien het nie. Ons het nooit by mekaar gekom nie tydens die opname. Maar vir my is die song self, die tracks, is ons by mekaar kom plekke. Dit is waar ons by mekaar gekom het. En dit voel vir my asof ek dit kan hoor in die songs. Dis soos goeie vriende, ou vriende wat by mekaar kom. En musiek maak. En toe ons het klaargemeng het, vir Willem Moller aangestuur wat die meester gedoen het in Simonstad, by Sharp Street Studio, sy studio daar in langs die see. Ons is baie in ons noppies met die nuwe album. Ons glo daar is 'n redelike verskeidenheid van musiek op die album. Ek glo ons wys 'n harde kant op die album. Harde rock muziek, daar is selfs 'n track wat grens aan metal of noise rock, maar ons wys ook 'n sagte kant op die album, en dan natuurlik 'n goeie ou rock and roll. Dit is typisch Brixton Moord en Roof Orkest, met lekker party, old school rock and roll, maar 'n paar ballades ook. So daar is bly oomblikke, en daar is aggressieve oomblikke, en vinnige oomblikke, en 'n paar hartseer oomblikke.
Die idee vir strate sonder bome is 'n reis wat op 'n einde kom. En dit is 'n droomwêreld en in hierdie droomwêreld word die reisiger in 'n stadium 'n wegloper hond en hy lê dan voor 'n deur van 'n huis en daar is 'n vroue figuur wat uitkom en sê kyk hierdie wegloper hond, kom ons gee hom kos. Nou vir my is dit die mooiste manier waarop 'n reisiger Die album vat jou op en af en terwyl ek het gemeng het, het ek hier en daar agtergekom ek is besig om met my kop te knik of my voete tap en dis altyd 'n goeie teken. So speel hom hard en speel hom baie en share met julle vriende en kyk uit vir die volgende een, hy sal kom. Groete vir julle.